Of jy pas uit die kleuterskool gekom het of 'n senior burger is, How to Train Your Dragon mag almal betower. Dis 'n lewende aksieweergawe van die animasieprente wat almal ken. Maar hierdie een is so briljant verfilm. Jy vlieg en tuimel baldadig deur die lug saam met die drake. Al ken jy die storie hoe goed, anders soos met Snow White werk die lewende aksie uitstekend, veral as gevolg van Mason Thames en 'n bebaarde Gerard Butler. 'n Viking laaitie ontferm hom oor 'n klein groenoog draakie en 'n diep vriendskap ontstaan. Daar besef hy hoe onnodig oorloë is, want die drake wil vriende wees met die Vikings, maar hoe om dit te bewerkstellig? Visueel is How to Train Your Dragon absoluut asemrowend. Jy moet dit in 'n teater beleef, want dan ry jy saam op die draak se rug. 'n Pragtfilm, sterk aanbeveel net in teaters. Die Amerikaners noem hierdie verwaande AI of KI-profete tech bros. Hulle leef op selfone en is die baas van tegnologie, maar is ook selfsugtig, narcissisties en baljaar en spog met hulle miljarde. In Mountainhead keer hulle die planeet letterlik op sy kop. Hierdie selfbewuste en onuitstaanbare viermanskap spog met hul rykdom en mag, wys ook hoe cool hulle is en wie sin die grootste is. In die soepel, kwetsende en spogdialoog wys hierdie manne hulle yskoue innerlike en beraam bose planne vir nog meer tegnologiese mag. Maar 'n weggelperd kan die arrogante groepie chop chop afsmyt. Mountainhead is 'n uitklop-hou film wat jou anders oor miljardêrs en mag sal laat dink. Kyk wat gebeur as slim sy baas vang, net op Showmax. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor nog 'n animasiefilm in teaters, Elio, en die verrassende treffer van die jaar, Materialists. Ek groet tot dan.